Die Lottoland Ontbytsake Onderneming van die Jaar met trots geborg deur Lottoland het plaasgevind by die pragtige Nederburg. Die tweede aflewering van hierdie glansgeleentheid is moontlik gemaak deur ons hoofborge, EPH, Pollen Finance, FlySafair en Winfield United Suid-Afrika. Eerste aan die beurt was Louis McLaren, ontbytsake se uitvoerende vervaardiger. Julle is almal wenners. Julle gaan almal vir goud. En van ontbytsake se kant af sê ons vir julle dankie. Ons respekteer julle en ons eer julle vanaand. En ek staan na jou voet toe raak. Onafhanklike kunstenaars in samewerking met Rug teen Rug Musiek het die gehoor behoorlik vermaak voor die toekennings formeel afgeskop het. En die wenner, dames en here, gaan na Home Meets Hotel. Die wenner in hierdie kategorie is Henwell Chickens. Die wenner van hierdie kategorie is In die Bos Laagveld Nasionale Kunstefees. Beste insetsel deur 'n agri-onderneming gaan aan Insect Science. En dit is Ouma Rooi se Koeksusters. Niemand anderste as Fiji Film. En die wenner is Kati Convenience. Buitelug, reklamebord, advertensie gaan dan aan Bundutec. Die wenner van die gewildste segment op ontbytsake is weer sake met aanbieder Annika de Beer. Dis jou weervoorspelling vir die volgende paar dae. En ons vra vir Lenet van Skalkwyk om hierdie trofee namens haar te ontvang. Sy is en bly altyd in ons harte, Stanika. Die wenner van die uitstaan oomblik is Dis Anrich Herbst. Sterre in, sterre in. Die gunsteling hoofgas in 2024 is Eitjie Berg. En dis hoekom hulle net dryf soos 'n skip op die water. Hulle span nie hulle seile nie. Ronaldo Alberts. En my hart kan my nie. Wilmarie Senekal. In my drome het ek jou gekry. En die wenner is Straight Line Tires. CSN, Christus Strydom Nutrition. Laagveld Agrochem. Spesiale erkenning is ook aan King Price Insurance gegee. Die hoogtepunt van die aand was die bekendmaking van die algehele wenners van brons, silwer en goud. Brons is Ouma Rooi Koeksusters. Silwer is Insect Science. Oh, Insect Science. En die wenner is Henwell Chickens. Hey.